Kind van God, baie welkom by nog 'n episode van die 1 Minuut met Jesus podcast. Dit is weer eens vir ons 'n groot voorreg om vandag saam met jou te kuier. Vandag se episode is baie spesiaal. Pastoor Marius het Pretoria toe gaan vlieg waar hy met pastoor Martin Smit, presiderende pastoor van Ewige Lig in Montana, gaan gesels het. Pastoor Martin, baie welkom by ons vandag. Ons is opgewonde oor waarmee die Here besig is en ons sien ook uit om te hoor wat is die woord en visie wat die Here vir pastoor gegee het vir Ewige Lig Mosselbaai. Goeiemôre en welkom by Ewige Lig Pretoria. Vandag verwelkom ons vir pastoor Martin Smit en pastoor Marius in stereo hier by Ewige Lig Pretoria Montana. Dis my groot voorreg vandag om in Pretoria te kan wees. Ons het ingevlieg om spesiaal vandag met pastoor Martin te kan praat. En ek is hier in Pretoria by Ewige Lig Montana. Prys die Here. Nou, daar's baie goeie nuus nou op pad en ek wil hê jy moet mooi luister. En as jy in die Eden area bly, kom asseblief en kom raak deel van 'n familie wat omgee, waar die Heilige Gees kragtig gaan werk en waar die Here God jou sal aanraak. Pastoor Martin, jou visie en wat God vir jou gegee het as 'n woord wat jy vir ons woord vandag kan gee vir Ewige Lig Mosselbaai. Kan jy vir ons net uitbrei daaroor wat het die Here in jou hart geïnvesteer? Ons sien uit om daardie seën nou te kan ontvang. Baie dankie, pastoor Martin. Pastoor Marius, baie dankie vir die geleentheid om vandag Ewige Lig se visie te kan deel. Ek dink Ewige Lig se visie is nog altyd dit wat ons lese is. En Ewige Lig se lese was nog altyd gewees 'n kerk waar God omstandighede verander. En dit is Ewige Lig se hartklop. Ons wil graag omstandighede verander, ons wil graag mense aanraak en ons wil graag regtig 'n verskil maak. Ewige Lig is 'n omgeekerk waar ons 'n hart het vir mense, maar totaal al uitverkoop is vir die werke van God en God se koninkryk. Ek sê altyd vir mense, as ek deur die kerk stap en ek kyk na 'n stoel, dan sien ek 'n stoel in die kerk anderste as 'n stoel. Baie mense sien 'n stoel, maar een ding wat ek altyd sien, is siele. As ek na 'n stoel kyk, sien ek na iemand wat gered kan word. Ek sien daar waar mense verander kan word. Ek sien gesinne wat gered kan word. Ek sien huwelike wat gered kan word. Ek sien rebelse kinders wat kan gesond word. Ek sien mense wat hopeloos is en wat voel daar is nie toekoms nie, wat mense harte aangeraak word deur die liefde van Christus en wat mense iets anders te ervaar en weet, daar is weer hoop. En solank ons hoop het, is ons op 'n plek waar die Here met ons kan werk. Solank ons hoop het, is ons op 'n plek wat ons kan aangaan en wat ons ook weer 'n verskil kan maak vir die wêreld daar buite, want dis eerste waarvoor ons geroep is. Ons is geroep om verskil te maak en dit is Ewige Lig se DNA. Ons wil graag 'n verskil maak. En dan pastoor Marius my gevra, wat is die woord gewees? Wat is die woord? Hoekom het ek 'n besluit gemaak om te sê ons wil Mosselbaai toe gaan? Een van die eerste redes is omdat ek pastoor Marius baie goed ken, 'n man van God. Dit help nie jy gaan plaas 'n kerk op 'n plek en jy het nie 'n man van God wat daar is, wat werklik waar uitverkoop is en wat verstaan wat die belangrikheid van siele is en van mense is en van harte is nie. En ek ken pastoor Marius ken ek baie jare en ek is opgewonde om te sien wat die Here deur hom gaan doen in Mosselbaai. Ek weet die Here gaan kragtig gebruik vir hom en sy span en so ook vir elkeen in daai kerk. Want onthou altyd, 'n kerk bestaan nooit net uit een persoon nie. Ek sê altyd vir mense, ons moet die skrif baie mooi gaan lees en dit is die skrif sê vir ons een ding. Hy sê vir ons die kerk, die liggaam, die kerk self, sê vir ons bestaan uit verskillende lidmate uit. En hy sê vir ons daai lidmate is op so 'n plek met mekaar gekoppel dat die een kan nie sonder die ander nie. Dis altyd wat belangrik is om te weet die een kan nie sonder die ander nie. En daarom is dit belangrik dat die liggaam van Christus, 'n kerk, moet reg funksioneer. En as moet een ding weet, die eerste belangrikste ding van 'n kerk is, Jesus Christus is die hoeksteen. En van daar af sal ons bou. En daarom sê ek altyd vir mense, 'n kerk is belangrik, want Jesus Christus self gesê, hy is die hoeksteen van die gemeente en van daar af sal ons bou. As 'n gemeente nie belangrik was nie, sou Jesus nie gesê het hy is die hoeksteen nie. En omdat hy die hoeksteen is, daarom is 'n gemeente belangrik en 'n kerk belangrik. En die woord wat ek ontvang het oor Mosselbaai, is daar gaan 'n geweldige groot herlewing plaasvind in Mosselbaai. En die Here het my gewys, daar gaan mense opstaan in Mosselbaai, gelowige mense, wat 'n groot impak in Suid-Afrika gaan maak en die toekoms vir hierdie land op sekere maniere gaan verseker. En dit is my hartklop vir Ewige Lig, maar so ook vir Mosselbaai, dat die Gees van die Here sal beweeg, mense sal aanraak, mense nuwe hoop sal gee, mense op 'n plek sal plaas dat mense weer 'n keer hoop het in Christus, maar ook sal weet dat ons die verantwoordelikheid om God te dien, die pad elke dag te stap, te doen wat ons hand goed vind om te doen, en so ook in hierdie stad, Mosselbaai, 'n groot verskil te maak. Baie dankie Pastoor Martin vir al die seënwense wat jy oor Ewige Lig Mosselbaai gespreek het. Ons waardeer dit so baie. En ons is terug hier met Shanay in stereo by Ewige Lig Mosselbaai. Prys die Here. Ek is opgewonde oor wat die Here in Mosselbaai gaan doen. En kind van God, ek glo jy is ook. Die Here is besig en hier kom iets nuuts. So Mosselbaai, ek hoop julle is gereed daarvoor. Ek nooi jou ook graag uit. Die 30ste Augustus hou ons ons openingdiens in ons nuwe gebou by die nuwe perseel Ewige Lig Mosselbaai. Jy is so welkom. Daar's 'n 8uur diens, 'n 10uur diens en ook 'n 6uur aanddiens. En dan kind van God, herinner ek jou, as jy die res van ons vorige podcast episodes wil sien, gaan besoek gerus ons webtuiste of gaan kyk op YouTube. En dan ook herinner ek jou, gaan laai ons app af, nou beskikbaar op Android en Apple platforms. Kind van God, mag die Here jou seën, mag hy jou vooruitgaan en mag sy aangesig oor jou skyn.